Jy moet onthou, dit waaroor ons nou praat, né, het ek al vroeër al gesê, is nie kitspap nie. Dit vra dissipline, dit vra attent op waarmee hou ek my gedagtes besig in elke situasie? Wat praat ek in elke situasie? En besef dat daar is krag in jou woorde. Onthou wat het ek gesê? As jy 'n gedagte het met 'n emosie en jy praat hom, daai praat is 10 keer sterker as die denke. Nou het wetenskap bewys dat as jy negatief praat, dis 40 keer sterker. Hoekom? Want ons bly hoofsaaklik in 'n negatiewe wêreld. Luister net om jou en jy sal dit dadelik verstaan. Dink net aan jouself. Hoeveel keer per dag dink jy wat jy nie wil hê nie? Hoeveel keer dink jy negatief? Al is dit iets kleins. Jesus, ek hou nie van daai ou nie. Hoekom het daai vrou nou daai rok aan? Kyk hoe stupid lyk dit. Jy's heeltyd negatief. Dis hoekom negatief praat is 40 keer sterker as positief. So ons het daai dissipline nodig.